Terwyl Marie-Louise gereed maak vir 'n nuwe glimlag, loer die Dr. Nou span in by Dynamic Vision waar 'n oogtoets en 'n nuwe bril vir deelnemer Sunay wag. My naam is Sunay Skordes en ek is van die Oosrand, ek is van Boksburg en ek is die nasionale verkoopsbestuurder vir die detail span by 'n farmaseutiese maatskappy. Ek is vandag hier by Dynamic Vision, want ek kan nie meer eintlik in die aande sien nie. As ek bestuur, die ligte, dit is streperig en dit is bietjie blurry vir my en ek kan nie ver sien nie. So ek kan goed naby sien. Ek kan eintlik net nie meer in detail ver sien nie. So ek is nie seker of ek 'n bril wil hê en of wil ek kontaklense hê nie, maar ek dink Roan sal my kan die regte advies gee en dan sal ek 'n besluit maak. Sunay is vandag by ons by Dynamic Vision East Rand Mall Optometrist vir 'n oogtoets. Sy sukkel om ver te sien en ons gaan kyk na haar oë om te kyk presies wat ons vir haar kan doen. Goeiemôre, ek is Roan. Sunay. Baie welkom. Aangename Sit kennis. gerus, aangename kennis. Dankie. Okay, jy het al 'n bril van tevore gedra in jou lewe. Ek het lank terug 'n bril gedra, ja. So ons kyk na ons hou van jou lewenstyl vormpie wat jy vir ons ingevul het. So kom ek vertel jou wat ek van jou weet sonder dat jy al vir my ietsie vertel het. So ons het 'n foto van jou oog geneem maar buitekant en ons het jou oog gemeet. Dis 'n autorefractor. So ek weet jy's 'n bietjie bysiende en ek weet jy's 'n bietjie astigmaties. Nou skrik ou vir hierdie astigmatiese woord. Dit beteken net jy het 'n bietjie van 'n rugbybal vormige oogbal. En dit pas ons net toe in die lens vir jou om vir jou die regte voorskrif te gee. So as ons net na hierdie ouetjie hier kyk. So as jy kyk na 'n normale visie, beteken die oog is mooi rond. Ja, dis actually 'n bietjie langer, so jy's bysiend of miopies. En dis die deel wat jy nie kan ver sien nie. En dan die astigmatiese deel is die rugbybal deel, vormige deel, en wat beteken as jy na 'n prentjie kyk, dan strek jy hom so 'n bietjie uit. So dis alles deel van die oplossing van watse tipe lens ons vir jou kan gee om te kan ver kyk. Goed, ons kan voortgaan met ons oogtoets en jy kan vir my lekker hierso kom sit. Ek begin nou om Sunay se oë te toets met die phoropter. So ons maak seker sy sit gemaklik agter dit en sit mooi in die middel. En wanneer ons die voorskrif match of vergelyk met die autorefractor wat ons voorgeneem het, dan begin ons vir haar 'n paar vragies vra. So ons wys dan vir haar 'n Snellen chart. So dis 'n baie spesifieke grootte op 'n afstand van 6 meter. Jy kan sien die kantoor is lekker groot, want 6 meter en oneindig is dieselfde. En dan kyk ons wat sy kan sien en hoe groot sy kan sien. So ons wil absoluut hê sy moet 6/6 visie kry, wat ons baie maklik gekry het. Sy weet presies wat sy wil hê. Sy's baie gefokus op, sy's 'n precise persoon. Sy's daai A-tipe persoonlikheid, sy wil kan goed sien, wat dit vir ons maklik maak. So nou kyk ons na die foto van haar oog, die fundusfoto waar ons nou presies kan sien. So interessant genoeg, baie mense kom nooit by dokters uit. Maar die eerste stop is dalk die oogkundige en ons kan baie goed optel voor die tyd, soos byvoorbeeld diabetes of glaukoom of even cholesterol of hoë bloeddruk, en dis baie 'n goeie vertrekpunt of 'n beginpunt as 'n screening, en dan kan jy die pasiënt in die regte rigting aan dat hy nou miskien by die dokter moet uitkom of hy is dalk diabetes en so aan. So ons kyk na die foto, ons analiseer die hele fundusfoto en so nou natuurlik was perfek. Haar oog lyk baie gesond en baie belangrik, daar was geen drukking nie. So al die toetse is nou klaar afgehandel. So, ons weet jy is nou bysiende, so ons het 'n bril nodig vir miopie vir ver en astigmaties. Weens die ovaalvormige deel is die probleem wat jy het om in die aand te bestuur. Die tegnologie wat ons het, is 'n antireflektiewe laagie wat hom absorbeer. En ons moes bybly met die tegnologie. So baie gelukkig het ons gebruik ons Seiko lense en hulle is die voorfront op tegnologie op al hierdie tipe coatings wat dit wegvat. Want ons ligte het verander in die karre. Dit was gewoonlik 'n kwarts en nou is dit LED en dis verskriklik verskriklik lig. So ons gaan eerstens vir jou dit vir jou gee. En dan wil ek graag net vir jou uitwys, wanneer jy jouself wil bederf, Kersfees, moet ons vir jou voorskrif sonbril maak, want hy's gepolariseer. So wat doen 'n gepolariseerde lens? Okay, hy sny die vertikale ligstrale uit. So as jy ry op 'n pad en jy sien die glare wat ons van praat, dan sny hy hom uit. So ja, so ons gaan nou voortgaan en dan gaan ons vir jou 'n paar rame wys en ons gaan begin by jou gesigsvorm by die beginpunt. Dankie Roan, dit klink goed. Ja, ek is baie bly jy is tevrede. Ons gaan nou voortgaan en dan gaan ons jou oorhandig aan my konsultante wat absoluut spesialiste is om die regte raam vir jou te kies. Dankie. Daar's hy. So jy lyk eintlik nogals baie vir my soos 'n rectangular of 'n diamond. Ek dink regtig vir like 'n cat eye shape sal jou regtig vir baie mooi pas. Okay. Ja, ek dink dit lyk reg. Kom ons kyk na die raampies. Okay, dankie. Dis baie mooi rame, so ek kon eintlik nie besluit nie, maar ek het toe nou maar op 'n bietjie van 'n cat eye raam besluit. Maar hy was 'n groot keuse en ek dink ek is gelukkig met die een wat ek gekies het. Ja, ek dink hierdie is die ene. Ek hou nogal van hom. Is dit jou raampie? Ja, asseblief. Dis 'n baie mooi raampie. Okay, ek stuur dit uit. Dit vat so 7 tot 10 werksdae. Ek laat weet jou sodra jou bril reg is. Okay, lekker dag verder. Dankie, self vir jou. Okay, bye bye. Bye bye bye. So dit was 'n baie aangename ervaring. Dit was eintlik vinnig geweest en met die tegnologie wat daar nou is, is ek seker ek gaan die regte bril kry en ek sien nogals uit om my bril te kry. Hallo, hallo. Hallo Sunay. Is jy opgewonde vir jou bril? Ek is baie opgewonde. Ek kan nie wag nie. So dit het baie mooi uitgekom. Sjoe, dit lyk baie mooi. Okay, daar sê ek gaan die fitting vir jou doen. Okay, daar sê. So jy kan sommer net vir my aanpas, kyk of die bril gemaklik sit, of jy enige verstellingkies nodig het. Hoe voel hy agter jou oor, op jou neus? Is hy gemaklik? Voel gemaklik, ja. Okay. So ek het nou my bril gekry. Ek is baie gelukkig. Ek is gelukkig met die raam. Dis my baie mooi vormraam en die lense is 'n bietjie getint, so dis vir my mooi en ek kan nou baie duidelik ver sien. So ek is baie gelukkig. Vandag is die dag wat sy nou haar bril kom haal het. Dit gaan haar verskriklik baie help en sy gaan kan vers sien. Sy is bysiende. So Sunay kry 'n multifokaal lens deur Seiko. Dit gaan 'n Seiko Brilliance wees en omdat sy gekla het oor nagbestuur, het ons besluit om vir haar 'n SRC road coat te gee. So die road coat is spesifiek geformuleer om te help met aandbestuur sodat dit nie lyk asof daar hierdie halos om die ligte is nie en dat dit mooi duidelik verskyn en dat jy met gemak in die aand kan bestuur. Okay, daar sê Sunay. Baie dankie. Oh, plesier. Dankie, sien Lekker julle dag weer. verder. Dankie self. Okay, bye bye.